Vanoggend wil ek fokus op tafels. Ek onthou as kind, ek het op 'n plaas in die Karoo groot geword, van my beste herinneringe van my kinderdae was die tye om daai massive tafel in die kombuis. As my pa se broer en my pa se twee susters en hulle mans as hulle Junie vakansie by ons kom jag het, dan ons ure spandeer om daai tafel. En ons het musiek gemaak. Ons het grappe vertel. Nonsens gepraat, partykeer gebid vir reën as dit droog is. Ander kere dankie gesê wanneer het gereën het. Van my beste herinneringe as kind is om die kombuistafel op die plaas. En ek dink so kan almal van julle ons kan nie daarmee identifiseer. 'N tafel en 'n maaltyd is net so ingeweef in ons bestaan. En ek glo daar's soveel skadu's en tipes. What is true in the natural is true in the spiritual. Ek dink byvoorbeeld dat dink net aan tuine. Die mens is oorspronklik geplaas in die tuin van Eden. Daar's nou nog selfs in die gevalle mens 'n hinkering na 'n tuin. Jy kan Heelbrau toe gaan in Johannesburg en die kleinste woonstel eenheid met die kleinste balkonnetjie. Die mense sal daar in potjies 'n paar plante sit en hulle sal 'n tuin probeer aan die gang kry. Die mens het 'n hinkering na 'n tuin en ek dink in die fisiese in ons dag tot dag lewe pak die Here baie sulke simboliese goed vir ons uit en ons gebruik dit daagliks. Dis deel van ons daaglikse bestaan, maar ek dink nie ons leef in die riem van die gees of met 'n bewustheid aan die riem van die gees dat ons optel in ons gees en met ons intellek wat die Here eintlik aan ons wil kommunikeer. En ek voel hierdie laaste week op 'n snaakse manier. Ek het net random, verskoon my Afrikaans, random hierdie prompting begin kry. Ek wil gaan grawe en gaan delf oor tafels. Ek is mal daaroor om kos te maak. Ek is alles behalwe masterchef. En ek dink, wanneer ek kos maak, geniet ek het baie meer as die mense wat het eet. Maar dit is vir my so lekker om te probeer om 'n houtbord te vat en allerhande kase en koue vleisies en goed daar mooi uit te pak dat dit 'n mooi prentjie is. En ek love dit om dit voor mense te gaan neersit. En die meeste van hulle is ordentlik genoeg en hulle maak maar asof dit vir hulle ook mooi en lekker is. Maar vir my is dit great. Ons het gister by mense gekuier, die gasvryste mense wat ek in 'n lang tyd teëgekom het. En hulle het met die een bord na die ander uitgestap gekom daar in die odervies. Toe ek dit sien, toe kon ek nie anders nie, toe vra ek, hoorie, gaan ons nou nog braai ook? Want hierdie is 'n volledige maaltyd wat julle hier voor ons neersit en dis maar die begin. Nou, om jou kos by 'n tafel te eet is uniek aan die mensdom. Daar's geen ander geskape wese wat dit doen nie. Dis net die mens wat sy kos eet terwyl hy aansit by 'n tafel. En dan gaan dit verder. Dikwels wanneer ons aansit by 'n feesmaal of 'n gewone maaltyd en ons sit om 'n tafel, dan deel ons daai maaltyd met mense wie vir ons spesiaal is. So dit bring 'n ander dimensie in en dit herinner ons daaraan dat dit gaan oor veel meer as net dat hierdie voedsel brandstof is vir ons liggame. Voedsel, kos, is vir baie mense 'n liefdestaal. Vir diegene wat dit voorberei vir ander, sowel as vir diegene vir wie dit voorgesit word. Dis 'n liefdestaal. En ek wil vanoggend hê,
Je moet jou geestesore oophou om te sien en te hoor die Here se vingerafdrukke op die ding. Een tafel en een maaltijd is niet die idee van die mens nie. Ek glo, dis die idee van God, want het span oor die verlede, die hede en die toekomst tot in alle eeuwigheid. Ek gaan vanoggend vir jou wys uit die skrif uit, hoe daar selfs een feestmaal en een tafel gaan wees in die hiernamaals. So hierdie ding is huge, maar ons mis dit, omdat ons nie leef daaraan deelneem met de bewustheid van Godse vingerafdrukke in dit. En dat is een lekker ontspannen boodskap, is niet zwaar, nie. Dit is so ingeweef in ons levens. Ek wil gauw hier twee woorden vir jou gooi, om jou te beindruk. Die Hebreeuwse woord voor een tafel is die woord shulkan, en die Griekse woord voor tafel is trapezai. En dit beteken, al twee hierdie woorde, as jy dit letterlik vertaal, beteken min of meer dieselfde. Dit beteken oorspronkelijk a piece of hide, a stuk leer, a piece of hide, a leather mat placed on the ground at mealtime. Dis hoe die mense daai tyd geëet het. Hulle het hierdie leermat op die vloer oopgerol, hulle het by mekaar gaan sit, hulle het hulle kos in die middel gesit, en hulle het een feestmaal gehou op die leermat. Dis wat hierdie twee woorde letterlik beteken. En daar is baie verwysings, Oud Testament en Nieuwe Testament, na mense wat een maaltijd saam geniet het, of wat aan sekere tafels gaan sit het, en daar is ook die teenpool, daar is ook voorbeelde in die Bybel van mense wat gediskwalifiseer was, om aan een tafel te gaan sit, en dis nie lekker nie. Ek gaan net so paar voorbeelde vir julle. 2 Samuel 9, ek sal nou terugkom na, daar sien ons Mefiboset gaan sit aan, hy word genooi. Mefiboset was krepel. Hy het in een verlate plek met die naam van Lodabar geblei. Lodabar beteken place without any green vegetation. Hy was krepel, hy was verstoot, hy was geïsoleer. Hy was op een slechte plek, maar koning David nooi hom om aan sy tafel te kom sit en vir die rest van sy lewe aan die koningse tafel te eet. En die tafel, om aan te sit by 'n koningse tafel, is een plek van guns, dis een plek van eer, dis een plek van loon, dis een plek van oorvloed, dis een plek van seën. En Mefiboset is ek en jy, en ons gaan vanoggend eindig, wanneer ons aansit by 'n tafel van koning Jesus, en is vir jou dieselfde betekenis as wat het vir Mefiboset was. Hy was net 'n skadu en 'n type, ons is die vervulling daarvan. Ek wil net hierdie skrif vir julle lees, Lukas 22 vers 29 en 30. Hier kom die toekoms, die hiernamaals en tafels. Jesus is aan die woord, hy sê iets so, net soos my Vader 'n koninkryk aan my bemaak het, so bemaak ek 'n koninkryk aan julle, sodat julle in my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone kan sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer. En dan, ander skrifie in die Ou Testament wat praat oor tafels, 1 Konings 18 en Nehemia 5. In al twee die hoofstukke word dieselfde Hebreeuwse woorde hier gebruik, en die woord tafel beteken hierso to be fed at another's expense, om gevoed te word op iemand anders se rekening. En jy gaan sit aan die persoon se tafel, die persoon bedien jou met gasvryheid en met liefde, omdat die persoon jou waardig ag en jou graag wil eer en jou graag wil seën met 'n feestmaal of met 'n maaltyd.
die teenpool, jy moet gaan kyk, daai gelykenis van die rykman en Lazarus, ons sien daar word gesê, hy het verlang om hom te versadig met die krummels, wat van die rykman se tafel val. So om uitgesluit te wees by 'n tafel, is 'n groot gemis in 'n mens se lewe. En om uitgesluit te wees van daai tafel, die nagmaalstafel, is 'n massiewe gemis in enige mens se lewe. En ons is uitverkorenes, omdat ons toegang het tot daai baie, baie spesiale tafel. En dan net ietsie wat ek ook wil ingooi, so 1 Korintiërs 10. Kyk, tafels is 'n plek van fellowship, dis 'n plek van gesels, dis 'n plek waar mense connect met mekaar, dis 'n plek waar mense nader kom aan mekaar. Maar nou is hier 'n interessante skrif, 1 Korintiërs 10 vers 21, wat sê, julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van duivels nie. En hierso wil ek net so vinnig ietsie ingooi, wat vir my net te algemeen en is net te maklik in die liggaam van Christus. Weet jy, as ons aan 'n tafel sit, en ons is deursigtig met mekaar, en ons is eerlik met mekaar, en ons is oop met mekaar, and what you see is what you get, the Holy Spirit is in that kind of fellowship. Maar wanneer ons by mekaar kom, met iemand, en hier nep, en praat, jy bespreek persoon A met persoon B, maar persoon A is nie by nie. En jy sê goetertjies van persoon A vir persoon B, wat jy nie sou gesê het as persoon A ook teenwoordig was. Dis 'n demoniese, diaboliese manifestasie van fellowship. En ek dink dan eet ons aan die tafel wat vir ons gereed gemaak is deur duivels. Conspiracy is the demonic counterfeit of unity. En Christene doen dit net te maklik, baie keer in the name of social responsibility or in the name of corporate ownership. Praat ons gemaklik oor ander mense. En ons fellowship om 'n verkeerde tafel. Ek het so 'n bietjie gaan Google en ek kom op 'n boek af wat Christine Poole geskryf het. Ek dink sy is familie van die Pools hier by ons hier. En sy sê twee baie interessante goed wat ek net hier neergeskryf het. Sy sê, a shared meal is the activity most closely tied to the reality of God's kingdom, just as it is the most basic expression of hospitality. En dan sê sy, tables are one of the most important places of human connection. En ons beleef dit elke dag, jou spesiale vriende, jou familie, spesiale geleenthede, Kersfees, Nuwejaar, verjaarsdae en dies meer. Ons vier dit om 'n tafel. Ek wil vanoggend net die punt maak, ons moet besef die origin daarvan, die oorsprong daarvan, kom uit die hart van die Vader uit. Hy het hierdie tradisie, hierdie leefstyl ingefaseer om ons te herinner aan geestelike, kosbare, geestelike waardes. Dis glad nie 'n verrassing, jy kan gaan kyk in die Ou Testament, sowel as in die Nuwe Testament, geestelike lewe het dikwels gesentreer rondom 'n maaltyd by 'n tafel. Eksodus 12, die instelling van die Pasga, daai gesinne moes daai dier gaar maak en hulle het om 'n tafel gaan sit en saam geëet voor die Exodus. Hierdie geestelike lewe, hierdie belangrike gebeurtenis, het weer eens afgeskop met fellowship om 'n tafel. Die nagmaal in die Nuwe Testament, toe Jesus die nagmaal instel, hy brood breek,
in die beker vat. Hy het dit gedoen met die setting om 'n tafel terwyl hulle besig was om 'n maaltyd saam te eet. Ander ding wat vir my baie interessant was, wat ek het nog nooit so daaraan gedink nie, wat ek op afgekom het. Daar's baie plekke in die Bybel, ek gaan net vir jou twee noem, waar restaurasie dikwels plaasgevind het tydens 'n maaltyd. En ek wil Petrus as die eerste voorbeeld gebruik. Petrus, as jy nou gaan kyk, Johannes 18, 19, 20, 21, wat daar gebeur het. Johannes 18, Petrus verraai vir Jesus. Nou dit was 'n verraderlike, agterlike daad. Hy verraai vir Jesus, Johannes 18. Jesus word gearresteer, al die goed wat gebeur tussen dan in die kruis. Johannes 19 word Jesus gekruisig en hy word begrawe. Johannes 20 is Jesus se opstanding uit die dood met sy verheerlikte liggaam. En dan die volgende hoofstuk, Johannes 21, is Jesus se verskyning met sy verheerlikte liggaam, met sy verskyning aan sy disippels by die see van Tiberias. Nou kyk nou wat gebeur in Johannes 18 en kyk wat gebeur in Johannes 21. Johannes 18, Petrus bereik 'n laagtepunt. Hy verraai vir Jesus. Al die goed gebeur, Jesus sterf, word begrawe, staan op uit die dood en drie hoofstukke later verskyn Jesus aan onder andere Petrus by die see van Tiberias. En dit was 'n nag waar hulle niks visse gevang het nie en Jesus was besig om 'n koolvuur op die strand te maak. En daai Griekse woord vir koolvuur is presies dieselfde Griekse woord wat in Johannes 18 gebruik word vir die vuur waarby Petrus gaan staan het om homself warm te maak die nag toe Jesus verraai het. Die enigste twee plekke in die Nuwe Testament wat daai woord gebruik word en is elke keer 'n vuur. By die eerste een het Petrus homself warm gemaak die nag toe Jesus verraai het. En die ander een is drie hoofstukke later toe Jesus verskyn aan sy disippels by die see van Tiberias. Nou maak Jesus 'n vuur. Hy braai vis en hy roep die disippels, onder andere vir Petrus. En hy het 'n baie eenvoudige uitnodiging. Hy roep hulle en hy sê vir hulle, kom eet saam met my. En daai koolvuur en daai uitnodiging van Jesus spesifiek aan Petrus, waar die eerste vuur waar hy hom die nag by warm gemaak het toe Jesus verraai het, dis simbolies van Petrus se val. Die tweede vuur by die see van Tiberias, waarna toe Jesus hom nooi om saam met hom te kom eet, is nie sy val nie, dis simbolies van sy restaurasie. En laat die Gees met jou praat, rondom daai tafel, as ek en jy by daai tafel aansit, om saam met Jesus fees te vier, dis ons restaurasie. Dis ons versoening met die Vader. Deuteronomium 21 en Matteus 11. Matteus 11 gaan sit, Jesus gaan in die tollenaars en die sondaars se huise in. Hy gaan sit saam met hulle aan 'n tafel. Hy eet saam met hulle. Hy drink saam met hulle wyn. Die Fariseer sien dit en die Fariseer sê vir hom, hy's 'n vraat en 'n wynsuiper. En die Fariseërs ken die skrif. Hoekom hulle vir hom sê hy's 'n vraat en 'n wynsuiper? Hulle haal aan uit Deuteronomium 21 vers 20. In Deuteronomium 21 sê vir ons, as jy 'n vraat en 'n wynsuiper is, moet jy die doodstraf kry. So hulle noem Jesus 'n vraat en 'n wynsuiper omdat hy saam met die tollenaars en die sondaars eet en drink, om te sê die man verdien die doodstraf. Hulle quote uit die Ou Testament uit, want hulle ken die skrif, hulle ken die wet. Hulle ken nie Jesus nie. Ken nie die Here nie, maar hulle ken die wet. Maar vir Jesus was hierdie fellowship om 'n tafel met sondaars God se strategie om mense wat ver van hom was weer naby hom te bring en hulle met hom te versoen.
Wanneer die Oud Testament profete, hy is 'n klomp skrifte, ek gaan net een noem. Wanneer die Oud Testament profete geprofeteer het oor die volheid van God se koninkryk en die volheid van God se heerskappy eendag, het hulle gepraat van tafels. Jesaja 25. Daar sou sê Jesaja, op hierdie berg gaan die Here 'n feesmaal gereed maak vir al die volke. 'N feesmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en geurende wyn, dan sal ek die doek verwyder waarmee al die volke verblind en toegemaak was, en dan sal die dood vir ewig vernietig wees en die trane afgevee wees. So selfs wanneer die Ou Testament profete gehunker het, in hulle gees gehunker het na die volheid van tyd, wanneer die volheid van God se koninkryk en die volheid van God se heerskappy, ons is nog nie daar nie. Ons is baie nader daaraan as wat die Ou Testament mense was. Maar wanneer daai tydperk aanbreek, het hulle in die gees gesien 'n feesmaal wat gereed gemaak is vir al die volke. Dan sal die doek verwyder word, dan sal die dood vir ewig vernietig en die trane afgevee word. In die Nuwe Testament, ons het in die Ou Testament tafels waarom waar baie geestelike simboliese dinge gebeur het. Ons het in die Nuwe Testament tafels en die belangrikste tafel is die nagmaaltafel. Ons het in die toekomstige bedeling. Openbaring praat van die bruilofsmaal van die lam. The marriage supper of the lamb. Ek sê dit elke keer as ek 'n paartjie trou. Openbaring praat van die bruid. Die kerk, alle wedergeborenes, het hulle gereed gemaak. Hulle is geklee in fyn wit linne. En die enigste manier hoe jy in fyn wit linne geklee kan wees, is as jy gewas is in die bloed van die lam. Die bruid het haar gereed gemaak vir haar bruidegom. So elke keer as 'n paartjie trou, daai bruid wat ingestap kom, sy verteenwoordig die kerk, die bruid van Christus. Die bruidegom op sy troudag verteenwoordig Jesus, wat sy bruid kom haal, nadat sy haar gereed gemaak. En as die seremonie verby is, hulle is man en vrou verklaar, dan is daar 'n onthaal. Daai onthaal is 'n profetiese heenwyser na die bruilofsmaal van die lam, wat sal plaasvind as Jesus gekom het, om sy aardse bruid te kom haal. So tafels gaan met ons wees, verlede, hede, toekoms, en hiernamaals. Dankie vir daai. Amen. Dawid skryf in Psalm 23, tafel is ook 'n plek van oorwinning, vir my en vir jou. Ons is genooi dus, ons kan aansit by die tafel, is 'n tafel van oorwinning. Dawid sê in Psalm 23, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Nou wat hier gebeur het, is twee vyandelike magte, twee weermagte te mekaar oorlog gemaak het, en die een wen die ander een. Dan die bevelvoerders, die generale staf van die een, het aangesit by 'n feesmaal om die oorwinning te vier, terwyl hulle vyande geboei, magteloos moes toekyk hoe hulle die oorwinning vier. Weet jy wat, as ons daai tafel vier, as ons aansit by daai tafel, dan moet demoniese magte magteloos toekyk hoe ons die oorwinning vier wat Jesus op Golgotha vir ons bewerkstellig het. Net weer by Dawid en Mefiboset. Hy kom van Lodabar af, place of no green vegetation. Hy is krepel, hy is verwerp, hy is onversorg, hy is geïsoleer, hy is bang vir Dawid. Dawid het jare van tevore met sy pa Jonathan, met Mefiboset se pa Jonathan, 'n verbond gesluit. En Dawid begin rondvra, is hy nog afstammelinge van Jonathan? Ek wil hulle honor op sterkte van die verbond wat ek met Jonathan gesluit. En hulle sê vir hom van Mefiboset, hy bly daar in Lodabar, en hy stuur mense uit sy huishouding uit, hulle gaan haal hom, hulle bring hom in. En Dawid sê vir hom, ek nooi jou om vir die res van jou lewe aan my koning Dawid, die beroemdste koning wat Israel ooit opgelewer het tot vandag toe, ek nooi jou om vir die res van jou lewe aan my tafel te kom sit. Jy is 'n begunstigde in terme van die verbond wat ek, Dawid, met jou pa
Jonathan gesluit. Daarom het jy toegang tot die koningse tafel. Op Golgotha is daar verbond gesluit tussen God die Vader en Jesus die Seun. En ek en jy is Mefiboset. Ons is die begunstigdes in termen van hy verbond. Daarom word ons genooi om met ons gebreke, ons stap ook maar krippel. Hier is nie een van julle wat nie flaws het. Ek praat eers van my nie. Maar met jou flaws, met jou krepelheid, met die feit dat jy nie altyd stryd stap nie. As jy wedergebore is, en jou geloof geplaas het in Jesus Christus, en wat hy vir jou op Golgotha gedoen het, is jy in, is jy een begunstigde in termen van die verbond tussen God die Vader en Jesus die Seun op Golgotha. Daar is een verbond gesny, daar het bloed gevloei. En Jesus nooi jou na een baie speciale tafel toe, soos wat David van Mefiboset na een baie speciale tafel toe genooi. Die tafel is een plek van restauratie, dit is een plek van fellowship, dit is een plek van guns, dit is een plek van voorsiening, dit is een plek van seën. Benader het so, as jy daai broodjie eet, en daai glasie drink, dis wat jy celebreit. Jy het een plek aan die tafel, en dis onverdiende guns en genade. Ek wil gou vir julle hierdie paar skrifte lees. Die Here is Genesis 18. Die Here het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre. Terwyl hy op die warmste van die dag by sy tent deur sit, kyk hy op en sien drie mans daar naby staan. Toe hy hulle sien, het hy van sy tent deur af na hulle toe gedraf en voor hulle gebuig. Nou ek wil net hê ons moet kliek wat hier aangaan. Hierdie hoofstuk begin en sê die Here, nie mense nie, nie drie mans nie, die Here het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre in die gedaante van mense. Hierdie was of 'n theophany of 'n christophany, een van die twee. En terwyl hy op die warmste van die dag by die tent deur sit, kyk hy op, hy sien die drie mans daar naby kom. Dis nou die Here wat aan Abraham verskyn. Toe hy hulle sien, het hy van sy tent deur af na hulle toe gedraf en voor hulle gebuig. Abraham se geestes onderskeidingsvermoe was baie goed. Hy het net intuïtief geweet, hierdie is 'n it's a visitation from God. Hy buig voor hulle. Hy het gesê, meneere, u sal my een guns bewys, deur nie by my verby te gaan nie, laat ek eers een bykie water laat haal, sodat u voete kan was, kom rus dan onder die boom, u is nou eenmaal op pad hier by my verby, daarom wil ek een stukkie brood vir u gaan haal, dat u weer nuwe krag kan kry. Hy het vir hom gesê, goed, maak so. Abraham is toe op 'n drafstap, hy gou na sy vrou Sarah toe in die tent, hy sê vir, vat gou 16 kilogram meel, en knie dit, hy sê piek en pie toe om te gaan brode koopie. Sy vrou het 16 kilogram meel geknie en sy bak roosterkoeke laat die rook draai. Daarna het hy na die beeste toe gedraf, nie slaghuis toe, en styk gaan koopie. Hy draf beeskraal toe. Hy het 'n mooi jong kalf gevang, vir die slaaf gegee om het voor te berei. En Abraham het botter en melk in die kalf wat voorberei was gevat en voor die mans neergesit en laat onder die boom geëet, sonder dat hy saam geëet het. Ok, daar is een skillerij, wat een Rus met die naam van Andrei Rublev geskiller het in die 15e eeuw. En die skillerij, sy titel is, party mense noem het, The Hospitality of Abraham, maar ander kunstkenners het die skillerij een ander naam gegee. Hulle het gesê, hierdie skillerij se naam is The Trinity. En hierdie skillerij staan nog altyd in die Tretjakov kunstgalerij in Moskou. Jy kan gaan kyk daar as jy in Rusland kom. Hy is nou nog daar. Hulle sê, it's the most perfect piece of religious art there is. En ten minste een kunstenaar het tot wedergeboorte gekom deur bloot na die kunswerk te staan en kyk. Die ou het blykbaar vir iets soos 3 ure na die kunswerk gekyk, in trane uitgebars en Jesus Christus aangeneem as saligmaker en verlosser, deur bloot na hierdie kunswerk, the Trinity, te kyk. En Rublev se skillery, die onderbou daarvan, die motivering daarvan,
is hierdie visitation van God aan Abraham, hierdie drie figure, Vader, Seun en Heilige Gees, wat in Genesis 18 by Mamre vir Abraham besoek het. Nou, die ding van die skillerij, wat vir my baie interessant is, is, dis drie mans wat om 'n tafel sit, in absolute eenheid en harmonie, is hulle besig om fellowship met mekaar te hê en 'n feestmaal wat Abraham vir hulle voorgesit het, te geniet. Daar is eenheid, daar is harmonie, daar is net hierdie wonderlike fellowship tussen hulle. Maar daar is 'n oop plek aan die tafel, op die skillerij. En een van die drie persone wys met sy vinger na die oop plek toe. En Abraham ag homself onwaardig om aan te sit by hierdie tafel en hy staan op 'n afstand en hy observeer terwyl hierdie mense om die tafel sit en feesvier en fellowship het met mekaar. Maar die boodskap van die skillery is, alhoewel daar in die Trinity tussen Vader, Seun en Heilige Gees hierdie wonderlike eenheid en harmonie en fellowship is, daar's 'n leemte, daar's 'n begeerte, daar's 'n behoefte in die hart van die Trinity, en daar's 'n ekstra plek aan die tafel, en Abraham voel onwaardig om by hulle aan te sluit en saam met hulle te fellowship, saam met hulle feestmaal te vier. En hulle het hierdie begeerte om hom in te nooi in hulle binnekring en om saam met hom fellowship te, hulle wil hom betrek by dit wat hulle mee besig is. Maar Abraham voel onwaardig. En weet jy wat gebeur toe? Toe sê daai drie mans vir Abraham en vir Sara, oor 'n jaar, hier begin salvation, hier begin Jesus, hier begin die kruis, hier begin die verlossingsverhaal, net daar, Genesis 18. Hulle het fellowship, hulle wou graag vir Abraham om die tafel hê, Abraham voel onwaardig, en hulle sit toe hulle plan in werking, en hulle sê, oor 'n jaar, gaan ons hier verbykom, en dan gaan Sara swanger wees, sy gaan 'n seun baar, en julle moet die seun Jesus noem, ag, Isaac noem, en Sara lag, sy sê, ek is te oud, my man is te oud, dit kan nie gebeur nie, it's gone, hulle sê, dit sal so wees, en God sit sy verlossingsplan net daar, aktiveer hy dit, om die mensdom, by die leeplek aan die tafel te kry. Isaac is die voorvader van Jesus, is die seun van die belofte, the son of the promise, uit sy bloedlyn is Jesus Christus die Messias, ons redder en verlosser, uiteindelik gebore. So daai dag, toe God in die gedaante van die drie mans Abraham besoek, was hy met 'n profetiese aksie besig. En daar's nog nie betaal nie. Gogota het nog nie gebeur nie. So Abraham is onwaardig, maar die begeerte van the Godhead, Vader, Seun en Heilige Gees, is om die mensdom aan die tafel te kry. Verlang na julle. Ek gaan 'n plan maak. Ek gaan my verlossingsplan nou aktiveer. Ek gaan iets doen, sodat julle waardig kan wees, sodat julle aan my tafel kan kom sit. Sien julle waaroor gaan daai? Dis huge. En is wonderlik. Ek wil jou nooi, kom neem jou plek om die tafel in vanoggend, en voel waardig, al voel jy soos Mephiboset, krippel, nog nie 100% uitgesorteer nie, Jesus is nog nie klaar met ons nie, al is ons bietjie krippel, al het ons dinge wat nog moet verander, en waaraan ons in die Here werk, jy is waardig, want daar is 'n verbond gesluit tussen God die Vader en Jesus die Seun. Ek en jy is begunstigdes in terme van daai verbond. Voel waardig, is 'n plek van oorwinning, is 'n plek van behoort, is 'n plek van seën, is 'n plek van voorsiening,
is een plek van fellowship. Het is een tafel wat voor jou toegankelijk is. Omdat Jezus betaalt daarvoor.